Hallo, ek is hierdie week terug met 'n Blom in Elke Vrou se Winterseisoen wat opgeneem is die 11de Junie by Artspace in Mosselbaai. Ons speel die 17de Desember daar weer met hierdie pragtige produksie. As jy bespreek vir die 10de Desember, kan jy die kaartjies kry vir R135 'n early bird special. Daarna is dit weer R150 'n kaartjie. Dit is 'n wonderlike produksie en ons geniet dit om dit te doen baie. Dis alles oorspronklike materiaal. Kom kuier saam met ons, dat ons die blom in jou kan vier. Ek gaan in later episodes van Pieternel gesels nader aan Kersfees. Die trip op Loerisfontein toe met julle deel wat 'n baie besonderse ervaring was. Altyd skat van deur die blare blommekens en alternatief en elke vernoot in 'n blom en elke vrou het saam met my die pad gevat. Ons vertel vir jou in volgende episodes meer. Maar sien jou hierdie Vrydag om 12 vir die wintertyd en 'n blom in elke vrou so aan die voet van die somer. Soos die harte wat ons deel.